Goeiemôre en dankie dat jy ingeskakel het. Ek is so vol moed vanoggend dat die Here jou gaan red vandag. Dat die Here jou 'n deurbraak gaan gee vandag. En die skrifgedeelte wat ek met julle wil deel, vind ons in die boek van Psalm 91 vers 19 en die Here sê die volgende: Ek sal jou red omdat jy my liefhet en ek sal jou beskerm omdat jy in my naam vertrou. Twee dinge wat die Here vir ons wil doen vanoggend. Hy wil ons red en hy wil ons beskerm. Twee dinge wat ons moet doen is, ons moet die Here lief hê met alles wat in ons is, met ons hele hart, siel, liggaam, ja, alles wat ons het, alles wat ons is, moet ons die Here meer lief hê. En dan tweede ding, ons moet vertrou op sy naam. Dies wat vertrou op die Here, sê hy wat, hy gaan hulle beskerm. Dies wat hom lief het, wat gaan hy doen? Hy gaan hulle red. So kom ons verklaar hierdie oor ons lewens vanoggend. Omdat ek die Here lief het, sal hy my red. En omdat ek vertrou op sy naam, sal hy my beskerm. Kom ons sê dit net nog een keer. Omdat ek die Here lief het, sal hy my red. En omdat ek vertrou op sy naam, sal hy my beskerm. So met dit in gedagte, kom ons bid saam. Here, ons sê dankie vir u liefde. En Here, ons sê dankie vir u beskerming. Here, ons sê dankie dat u ons red in die dag van benoudheid. Sê u woord, roep my aan en ek sal jou red, Here. En Here, omdat ons u lief het met alles wat in ons is, Here Jesus, sê ons dankie vir u redding. Here, wat ook al die moeilikheid is wat ons in die gesig staar vandag, sê ons dankie dat u ons daaruit red, Here Jesus. Here, dankie dat u ons ook beskerm teen enige onheil. Here, dat u ons beskerm teen enige aanslag van die vyand vandag. Ons bid dit als in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag jy 'n geseënde dag beleef in Jesus naam. Amen.